Haar slag met syfers is deur owerhede raak gesien terwyl sy werksaam was by die Orion organisasie vir gestremdes. Cedras is deur haar werk verskeie geleenthede vir persoonlike ontwikkeling en studiegebied, onder meer 'n MBA. Ten spyte van haar ervaring en kwalifikasies wat baie deure vir haar oopgemaak het, kies om binne haar gemeenskap te bly en te werk. The House of Orion, where we create futures for people with mental and physical disabilities. We are centered around the people we create futures for. In vet groot letters het ek dit aangebring. Dit is ons mission statement. Dit is die organisasie se mission statement wat so uitstaan daar vir my. Volgens Annie Petersen, wat die vroue van ATLANTIS projek van stapel gestuur het, is Mary Ann eenvoudig 'n goeie mens. Mary Ann is so 'n wonderlike mensie, want dit wat sy doen is so spesiaal omdat sy werk met spesiale mensies, mense met gestremdhede. En dit is op sigself 'n uitdaging om die mensies te kan verstaan, want hulle soek net liefde en dit is wat Mary Ann het. Ek het vir Mary Ann ontmoet toe ek by Orion gekook het vir die inwoners daar. Dan sê jy sien, hier kom Mary Ann, aan elke arm kom 'n inwoner saam met haar. En dan noem hulle haar so snaaks, hulle kan nog nie sê Mary Ann nie, maar kyk, hulle hang aan haar lippe en Mary Ann sleep saam. Mary Ann het as kind by Orion betrokke geraak op versoek van die skool. Sy wou oorspronklik 'n maatskaplike werker word. Nie oorspronklik van ATLANTIS nie, gebore en getoe in 'n klein dorpie in die distrik van George, so die dorpie se naam is Pakkelsdorp. Ek is daar gebore en getoe, maar op 13-jarige ouderdom het ek in Kaapstad in ATLANTIS aangesluit. Orion is 'n plek vir mense met gestremdhede, verskillende gestremdhede. Ek is al van 1989 geval hier, skoolbanke. Op 'n dag het Proteus sekondêr vir ons gesê dat ons moet meer betrokke raak in die gemeenskap van ATLANTIS en ons moet kyk by welke organisasie ons kan inpas. En ek en my vriendin het by Orion organisasie daardie tyd die werkswinkel gaan inpas en gedurende vakansietye het ons daar gaan help met die werke wat die mense verrig en so aan. En ek het gesien dit is mense wat regtig hulp nodig het, wat nie na hulle self kan kyk byvoorbeeld nie, en of hulle self kan help nie, en so ook om hulle self te kan ontwikkel nie. En ek het gesien ek kan daar 'n verskil in hulle lewe maak. Haar vriendinnetjie se ma het daar gewerk en dat hulle soms daar gaan kuier by Orion nou, en dan so het hulle nog gewoond geraak aan die gestremdes en so het hulle bietjie vrywillige werk gaan doen, totdat sy na skool, toe besef sy het so liefde gekweek vir hierdie mensies, so dis waar sy wil wees. En so het sy haar opgewerk van hulle workshop af, dat Mary Ann nou hulle finansies doen, en dat sy haar verder bekwam. So dit op sigself sê vir my, dis so wonderlik dat sy te eers in 'n wase te gaan sit nie. Sy het gevoel, ek is nou hier. Ek kan my talente ontwikkel net hier waar ek is. En ek kan hier groei. En sy het die geleentheid gekry en sy het gebruik gemaak daarvan. As kind en toe ek op skool was, wou ek graag 'n maatskaplike werker geword het. Juist vir die feit dat ek baie besig is en my neus in mense se sake insteek, maar met die doel om hulle te help en nie om vir hulle te na te kom nie. Die droom het nooit bewaarheid nie, want die omgewing waarin, ons wil nie altyd die omgewing blameer nie, maar die omgewing waarin ek gebly het en die feit dat ek was genoodsaak om die skool te los en te gaan iets maak van die lewe. Orion bedien 'n breë spektrum van gestremdhede met verskeie dienste. Dit is breed. Ons het fisiese gestremdes, ons het geestelike gestremdheid hier. Ons maak ook voorsiening vir doofstom en vir blind. Ag man, ons het 'n breë spektrum van gestremdhede op die perseel. Ons het 'n werkswinkel vir volwassenes waar mense vir hulle kan kom besig hou met klein taakies waar ons vir fabrieke van ATLANTIS werk. Byvoorbeeld soos vir TRW doen ons die veiligheidsgordels, ons help met dit, goedjies dat ons in mekaar sit vir hulle. En dan het ons ook 'n afdeling vir kinders tussen die ouderdom van 1 jaar en
in die ouderdom van 18 maande tot 18 jaar, waar ons dan ook toesien dat ons die gestremde kind ontwikkel, en dan het ons 'n volwasse sorgsentrum, waar jy deur die dag kan inkom, waar die volwassene vir hom kan kom besig hou, om so ook vaardighede aan te leer om homself te ontwikkel. Vir Felicia Julies, residensiële bestuurder van Orion, is dit lekker om met mense met gestremthede te werk. Ek werk nou vir die 28 jaar by Orion. Ek en my kollega Cedras het begin in ons jong tienerjare. As ek dink daaraan, bring dit so baie heimwee. En ek het ons skoolloopbaan klaargemaak en ons kon werk by die werkswinkel. En dit was lekker om te werk met mense met gestremdhede. Volgens Felicia is Mary-Ann 'n gebore leier. Sy is soms moeilik, maar het 'n goeie hart. Mary-Ann het leierskap getoon en alles was in plek. Die kliënte was baie tevrede met haar werk. Geen klagtes het teruggekom en alles was in plek soos die kliënte het wel gehad het. Mary-Ann is vir die afgelope plus minus 30 jaar ons saam by die organisasie en sy is ons finansiële bestuurder en ons hulpbronne bestuurder, waarvan sy ook vir haar goed van het haar kort. Sy doen wonderlike werk, strukture is in plek en soos ons maar sê die woordjie, sy is op het. Ja, Mary-Ann kan moeilik wees, maar sy is die lieflikste persoon. Mary-Ann is 'n gemeenskapmens. Sy doen baie in die gemeenskap, sy help waar sy kan. Sy is ook in die kerk baie bedrywig en almal is gaande oor Mary-Ann. Hanno Cronje, hoofuitvoerende beampte van Orion, is dankbaar vir Mary-Ann se professionaliteit. Dis 'n wonderlike voorreg, want weet jy, ek het 5 jaar terug hier begin werk as hoof van die kantoor en dit was 'n vreemde ervaring, kom nou hier in ATLANTIS, wat 'n plek is waar ons nie almal aangewoond is, ons kom nie elke dag hier nie, maar wat 'n ongelooflike ervaring om in te stap in 'n kantoor waar die finansiële bestuurder werklik alles bymekaar het en sisteme in plek het en strukture. En dit bring net soveel meer vertroue in die sisteem wat daar is. En dit maak dit amper vir die hoof van die kantoor en almal wat saamwerk, gee dit daai gevoel van sekuriteit, die gevoel van ons weet waaroor dit gaan en ons weet waar ons op pad is. En dis miskien die groot rede waarom ek so ongelooflik bly is dat Mary-Ann hierdie toekenning gekry het, want ek glo dat sy nie net as mens nie, en nie net as 'n moeder en 'n suksesvolle amper sakevrou, soos ons dit so kan noem nie, maar ook omdat sy al die jare soveel van haarself gegee het om mense met gestremdheid toekoms te bou, geleenthede te skep vir die toekoms. En ek glo dat dit is waarom sy vandag hierdie hoogtes bereik het, omdat dit nie vir haar oor haarself gaan nie, maar dit vir haar gaan oor die mense met wie sy elke dag werk. En dat sy dit nie vir haar gaan oor die geld nie, maar dit gaan oor wat is die bydrae wat ek kan maak om Orion, wat 'n diens lewer aan gestremdes, die beste organisasie vir gestremdes in Suid-Afrika te maak. En ek salueer haar. Ek dink sy maak 'n ongelooflike bydrae, sy verander die omgewing en almal wat kom, nuut en oud, voel hulle kan haar vertrou, sy weet altyd waar om wat te kry en dit maak dit net soveel makliker en ek is trots om hier te wees. Kollega Fabian Brandt meen Mary-Ann is vrygewig, direk en 'n goeie ma. Wat ek geleer het van haar, sy weet verseker wat sy in die lewe wil hê en sy is baie verstandig. Sy is 'n mens. Sy hou van om vir mense te gee. Byvoorbeeld soos laas jaar het ons 'n geval gehad waar daar 3 huise was wat afgebrand het en sy het sonder huiwer vir elkeen van hulle ook 'n veertjie met geld. Dis 'n mens soos sy is en sy is baie straightforward. Jy weet al die pad hoe jy moet daar staan. En 'n ander eienskap van haar is sy is 'n goeie ma vir haar 2 kinders en sy stel altyd haar kinders eerste. Owerhede wat besoek aan Orion afgelê het haar finansiële bestuursaanleg raak gesien. Al die jare werk ek so 'n soort van vir Orion organisasie. Dit was 'n nood gewees vir 'n persoon met 'n syferaanleg, as ek dit so kan noem. Departement Gesondheid soveel jaar terug en Departement Maatskaplike Dienste het Orion kom evalueer. Ek dink dit was in 2003 en 'n sekere persoon daar het gesien dat ek finansiëel aangelê is en dat Orion vir my so kan aanwend. Haar behoefte om ander te help het tot geleenthede vir haarself gelei.
Ons vorige 2 hoofuitvoerende bestuurders het vir my die geleentheid gebied om myself te ontwikkel, ja. Ek is baie besig in my omgewing, in my werksomgewing. Ek voel net wanneer ek sien daar's 'n behoefte by Orion wat vir my 'n passievolle plek is en waar my passie eintlik lê, as daar 'n nood in 'n area is en dan stap ek in en ek gaan help en op 'n spesifieke dag het ek ook net ingestap en gaan help en daar was opgelet dat ek wel wil iets doen en wil help en so word ek toe raak gesien en so word ek toe ontwikkel. Mary Ann glo haar nuuskierigheid oor mense help haar om 'n bydrae tot ander mense se lewens te maak. In die proses ja, dit help my, maar so ook help dit die persoon op die ander kant. Dit bring meer van my talente uit of vaardighede na vore, ja. Vir Mary Ann is dit 'n wonderlike gevoel om 'n verskil in iemand se lewe te maak. Orion is, soos ek sê, 'n terapeutiese organisasie en as jy instap en die glimlaggie wat jy van die gestremde kry, laat vir jou ook so gelukkig voel en as jy huis toe gaan, dan voel jy so, ek wil nou amper sê fulfilled, het lek van Afrikaanse woord, ja, en jy voel net goed oor jouself, want vandag het jy nou weer 'n verskil in iemand anders se lewe gebring. Annie meen Mary Ann is diep betrokke by die mense van Orion. Hy hele span daar, kan ek sê, kan met trots opkyk na Mary Ann en omsien. En sy hanteer probleme ook. Dit word by Mary Ann gekla en Mary Ann moet die konflik onder die inwoners hanteer. En hulle sê, Mary Ann moet kom en Mary Ann moet vir hulle kom uitsort. Op hulle manier sê hulle en dan kalmeer Mary Ann maar nou en dan sê Mary Ann, sy gaan dit nou maar uitsorteer. Haar vaardigheid om werklik te luister, laat mense spesiaal voel. Jy was mos bly wanneer jy met iemand praat en iemand vat notisie van jou. Iemand luister vir jou. Iemand wil in jou behoeftes voorsien. So dis daai skill wat Mary Ann regtig het. Mary Ann word herinner aan spesiale bande en ervarings met baie van die inwoners van Orion. Soveel jaar terug het een gestremde dametjie, haar naam is Almarita Adendorf. Sy kan nie praat nie, maar sy kan wel my naam noem en ek is baie trots op dat sy my naam kan noem. Ons noem vir haar babetjie, want sy is nog soos 'n babetjie. Haar IQ is soos die van 'n babetjie, 2 tot 3 jaar. En op 'n dag het een van die ander gestremdes vir haar geslaan en sy het gehuil soos 'n babetjie. En die feit dat sy so gehuil het ek op 'n etenstyd buitekant gesit en sy het na my toe gekom en sy kan nie praat nie, sy kan haarself nie verduidelik nie, maar jy kan aanvoel dat sy ongelukkig is en dat sy eintlik vir jou wil sê, daai een het vir my geslaan en daai een het vir my onnodiglik geslaan. En jy as mens, as Mary Ann het vir haar ontferm oor daai meisietjie wat nou 'n volwasse vrou is, wat nou so ontwikkel is dat sy wel al geluide kan maak en kan sê, maar sy laat dit uit om elke keer as sy vir my te sien, vir my te roep en na my toe te kom en vir my 'n drukkie te gee en ek vir haar nie. Sy stap enige tyd van die oggend stap sy in my kantoor in en sy kom gee vir my 'n drukkie en nie my bestuurder of enige een voor kan vir haar keer as sy vir Enna wil sien nie. Christopher is 'n Down syndroom man. Hy's 'n volwassene hier op die perseel. Hy's van Nysna. Christopher het by Orion gekom ook al 'n klompie jare terug. Enige een wat op Orion se perseel kom, sal hy verwelkom. Hy sal hier voor rondloop. Hy sal vir jou so goed laat voel. Christopher is een van diegene ook met wie ek gewerk het toe ek by Orion aangesluit het. Ook geen vaardighede soort van gehad nie. Maar omdat ons weet dat Down syndroom mense baie vriendelik is en baie jou net wil gelukkig maak, is een van hulle karaktertrekke, ja. En hy het nie diep onder 'n mens se vel ingekruip. Christopher is nou van so 'n aard dat hy nie meer wil gaan kuier in Nysna nie en dan oor vakansietye wil hy by enige personeel wat vir hom goed uitstaan, wil hy dan 'n kuiertjie gaan inwerk. Mary Ann se opleidingsproses het by die versorgingsafdeling vir gestremdes by Orion begin. Ek het eers as versorger opleiding gaan doen. Ons was 'n hele groep wat altyd uitgegaan het vir opleiding as toesighouer en as versorger. Daarna het ek ook opleiding gekry as 'n senior bestuurder 2007 by USB8 en eers daarna, in 2007 het ek boekhouding opleiding gaan doen en eers daarna het ek gegaan vir die MBA. Ja. So dit is 'n hele
klompie jare en dit was 'n hele proses om te bekom wat ek vandag is. Dit was 'n groot uitdaging om haar MBA te voltooi terwyl sy voltyds werk en haar rol as ouer vervul. In daardie stadium was my dogtertjie nog redelik klein. Sy was by 'n kleuterskool gewees, so die ondersteuning van my familie het vir my baie beteken. In daai stadium en ook die ondersteuning van my groepie by Orion organisasie het vir my baie beteken en het vir my baie gehelp. Ek het tyd afgekry wanneer ek 'n taak kry om te doen en navorsing te doen, het ek tyd afgekry om dit te gaan doen en ek was verseker gewees van die familie se ondersteuning. Daar is spesifieke gemeenskapslede wat Mary Ann op haar pad gehelp en geïnspireer het. In die gemeenskap, ja, daar is wat vir my regtig waar geïnspireer het om 'n betere persoon te word as wat ek in daardie tyd was, wat my hand gevat het, wat vir my gelei het tot waar ek vandag is. 2013 het 'n sekere meneer Michael Adams, en hy is ons pastoor in die gemeente en in die gemeenskap, hy sonder om vir my te oordeel het hy vir my, hy en sy vrou vir my omarm en gepraat en bemoedig, aangemoedig om 'n beter lewe vir myself en veral vir my dogtertjie en vir my seun, jong seun te skep. Mary Ann is nie van plan om ooit by Orion weg te gaan nie. Nee, ek voel dit is hier by Orion waar ek 'n verskil gaan maak. Het sy in die finansiële afdeling, het sy in 'n ander afdeling. Ek voel my passie is hier van daai tipe gestremdheid of die gestremde mense in die gemeenskap en by Orion staan vir my so uit en ek voel ek kan nog hier 'n verskil vir hulle maak. Rykdom is nie vir haar 'n oorweging nie. Geensins as rykdom en of finansies en of die feit dat my salaris onder die broodlyn is vir my 'n probleem nie. Dis die verskil wat ek in die gestremde se lewe kan maak, wat vir my baie meer belangriker is as die feit om 'n geldjie te ontvang. Annie is dankbaar Mary Ann wil nêrens anders wees as in Atlantis by Orion nie. Sy is net so 'n plat, nederige mensie. Geen nie om waarvan sy kom nie. Sy is hier en sy is so trots om te sê, ek is maar hier vir hulle. Ek wil hier wees. Dis my omgewing. Ek wil nêrens anders wees nie. Nêrens anders sal ek so tuis wees, soos wat ek hier by Orion is. Na skool en sy's nou nog daar, sê dit mos baie. Nee? Dit gee ook vir ons die omgee wat sy binne na het. Ook vir ander mense daar buitekant. Sy fight as dit ware vir mense met spesiale behoeftes. Ons wil ook ons plekkie in die son hê. So sy is een van die voorstanders wat veg en wat 'n stem laat hoor, wat 'n stem word vir mense met hierdie gestremdhede. Felicia se beroep op Mary Ann is om aan te hou met haar goeie werk in die gemeenskap. Die gemeenskap gaan net in haar voetspore volg en doen die beste soos wat sy doen in die gemeenskap. Sy sal altyd die ekstra myl gaan om mense, persone te help en ook ons mense met gestremdhede vanaam by ons Orion organisasie. Mary Ann, pleidooi van my, nie eintlik 'n pleidooi nie, maar gaan aan met jou goeie werk wat jy doen in die gemeenskap. Jy is 'n regtig fenominale persoon. I salute you. Haar verlede was nie aldag so voorbeeldig nie. Mary Ann wou haarself aan die gemeenskap bewys en sy skryf haar nuwe pad in die lewe toe aan haar geestelike ontwikkeling. Die manier hoe ek groot geword het, om my groot word soos ek opgegroei het, en dan het ek net van die pad af geraak en ek was skaam daaroor. Maar nou as ek terugkyk dan besef ek nie my verlede is nie meer daar nie. Ek het by 'n goeie kerk aangesluit. Ons noem dit die ATLANTIS Beacon Breakthrough Kingdom Community. Ek het by daai kerk aangesluit en ek word geestelik ontwikkel. Juist vir die feit dat ek nou geestelik ontwikkel word en geestelik is, neem ek my toevlug na God se woord en dit is waar ek my krag vandaan kry en besef ek moet 'n beter persoon word. Ek voel nog altyd so as ek val, sal ek weer opstaan. 'n Mens se lewe is nie net volmaak nie. Daar kom struikelblokke op jou pad. Daar het baie struikelblokke op my pad gekom en ek het geweier om te bly lê. Ek het geweier om
om opgetrap te word. Ek het geweier om net Mary Ann daar te wees, net Mary Ann, daai vrou Mary Ann, die een wat alles deurmekaar krap. Ek het besef, ek moet opstaan, ek moet myself bewys, eerstens aan myself, aan my kinders en dan ook aan die gemeenskap daar buite.